Ons doen gou vandag 'n vinnige eksperiment gebaseer op Helen Fisher se temperamentskale om te kyk wat jou persoonlikheid dryf. Is jy 'n ontdekker, 'n bouer, 'n direkteur of 'n onderhandelaar? Nou, jy hoef nie jou regte naam te gee nie. Niemand gaan weet nie. Gebruik 'n skuilnaam. In die link hieronder vat so 2 minute en dis heeltemal privaat. As jy anoniem wil bly, maar jou resultate wil sien, jy hoef nie jou regte naam te gee nie. Gebruik 'n skuilnaam of 'n kode of 'n nommer of wat ook al, 12A of Pietman of Plant of wat ook al. So sit net die kode woord in die naamveld. As jy jouself met iemand anders wil vergelyk, sê nou maar jou man of jou vrou, boyfriend, girlfriend, wat ook al. Skryf jou naam en hulle geheime kodewoord neer en sit dit in die laaste blokkie van hierdie vraelys. Dan gaan ek dit op die groep sit. Niemand gaan weet wie word met wie vergelyk nie, maar dit is regtig 'n baie interessante ding om te sien en ook om jouself 'n klein bietjie beter te leer ken en wonder partykeer hoekom ons partykeer haak met mekaar. Nou, ek gaan hierdie ding laat loop tot so 7 uur toe. En dan gaan ek die resultate op die groep sit. Niemand gaan weet van niemand nie. Die laaste een wat gaan weet is ook nie ek nie. Dis heeltemal anoniem. En ja, onthou om jou skuilnaam te gebruik en have fun. Kom ons kyk of julle dit geniet. Bye bye.